Welkom terug hier op die Groot Ontbyt Groot FM 90.5 en dan ook en al 144 op. Kyk net op hierdie Maandag ek is uiteindelik wakker want ons gesels um, oor die lewe, afrigting, uh, nuwejaarsvoornemings, doelwitte en hoe om effektief dit houbaar vir jouself te maak. So my nuwejaarsvoorneming was om nooit weer in die nuwe nuwejaarsvoorneming te nee want ons paniek net meer. Maar om met jou help, miskien verkeerd dink, Jay Spelser, lewensafrigter baie welkom. Baie dankie. Is dit die verkeerde siening wees? daai, Dirk? Nee, ek ek stem met jou redelik saam tot 'n mate, maar ek voel 'n voorneme het 'n baie negatiewe stigma gekry. Ah. So, ons wil meer fokus op 'n doel wat vir die jaar as in so plaas van 'n voorneme. Ja, want dan sit jy al jou mislukkings half eenkant. Mense mm. is hulle raak baie gout, disappointed met met hulle self mm. omdat hulle vroeg in die jaar alles wil doen. En ek weet nie wat as se jaag nie. Hoekom jaag die lewe jou so verskriklik? Mm. So dis goed om 'n jaar op om 'n paar doelwitte vir die jaar te hê eerder as voorneeme in my opinie. En voor ons nou daarbey kom, net jou agtergrond. Hoe het jy beland tot waar jy nou is? Jy's <laughs> baie <waar> interessant korporatief <laughs> en maar wat wat jy geswade, wat jy waar is op skool? Ek het um eintlik groot geword in 'n klein dorpie Koelsberg, daar waar almal oorslap. Oh, ja. Yes. So um om 'n hele langes storie op te som vinnig. Ek het obviously 'n uh, verlede van depressie, maar Daar is lig aan die einde van die tonnel. Mm. So ek het deur die hele jare verder, verder gestudeer, allerlei goedjies wat my wat my gedagtes bietjie oopmaak en ek werk baie met mense. Ek werk in public relations afdeling en so. Maar toe het dit deur elke dag baie koffies te hê met klomp mense en hulle hulle lewensstories moet te luister, mm. Mm. het ek begine dink, "Jong, ek moet iewers te Dis goed om te luister, maar is baie lekker like om 'n bietjie tools te hê om om daar te, te gee. Mm. Mm. En toe het ek by die Transformation Coaching Academy gaan gaan verder leer om ook te kwalifiseer as 'n as 'n transformation life coach. Mm. Het ja. jy as jy sien depressie, was dit al op skool wat jy besef het jy sukkel met depressie ja, so ja, ja. Al, van iets van van vroeg af? Baie vroeg maar ek moet ook sê ek is daai ek was daai tipiese een wat nou nie die die normale stroom volg nie so ek was nie die ou op die sportveld nie ek was eerder die ou in die kunstklas mm. en dan is jy anders en veral op Kuilsberg ja plaatland hoeskop oos, plaatland is baie uitdagend dit is uitdagend maar ek moet sê die mense in Kuilsberg is baie dis liefelike mense mm. so ek was nie ek het nie teenkant ingekry nie maar jy het 'n bietjie van haar alleen gestaan as jy nie saam met almal gaan nie so spandeer baie tyd op jou eie en as jy as jy te veel tyd op jouself by jou by jouself spandeer jou jou gedagtes kan of negatief of positief swaai so dit is baie belangrik om heeltyd bewus te raak van wat jy dink mm. yes. ek wonder of oom Gary sy plaas al verkoop het ek het geen idee dink hy was in die markt vir iets so 6 tot 80 miljoen rand Ja ons ons, eiswitte, koop, nee? ja, ons koop, ons moet iets wat as ons gaan koop, né? Ja, ons gaan koop, rustig, ons maar net. Hoorie, dit dit was net so om jou 'n bietjie te vestig, maar ons gaan nou baie baie nog baie vrae vir al oor uh, wat jy ook nou aangeraak het, doelwitte en die verskillende dit tussen dit en 'n voorneme en maar jy's 'n paar vrae wat moet uitkom oy nonkie Elsa het hier net ingeskakel het ons gesels met Dirk Jay Spelser en 'n lewensafrigter ons het nou net so 'n bietjie agtergrond van hom gekry en ons wil gesels oor nuwejaarsvoornemens uh, maar daar's altyd maar 'n opgewonnenheid en mense sit op Facebook en hulle sê dit gaan ek nou doen en verander maar daar's ook 'n algemene vrees of opgewonheid daaroor um, yes. en jy sê ook mense moet wegbeweeg van daai woord af ja ja ek voel definitief so daar is 'n groot vrees omdat mense hulle self nie allei geen grace met hulle self nie. Hmm. So in die eerste maand wil jy alles bereik. Daar's mos nou nie 12 maande in 'n jaar, is net daai eerste Januarie. Ja. <laughs> jy wat dadelik inspreek. Ja ja ja, so daar's definitief en dan 'n vrees van gaan ek dit nou gaan ek dit maak, gaan ek dit nie maak nie, want soosat jy ook op sosiale media sien, hier teen week 2 begin daai nuwe daai nuwe prentjies teer kom van ek sal maar Februarie begin of volgende jaar is my jaar nie nou nie. Hmm. <laughs> so daar's definitief 'n vrees daaroor, maar ook 'n opgewondenheid wat goed is sodat jy jy moet Jy moet reg wees vir 'n jaar. 'n Jaar is 'n nuwe begin. Dis tyd om om regtig te probeer. Mm. Al het jy laas jaar nie reg gekry en probeer dan nou weer. En dis en dis doelwit. Jy sê dis die dis die ding. Jy ja. moet nie net sê jy wil graag nie. Jy moet vir jouself 'n doelwit sit. So, skryf jou hom neer, ontjie ja, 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 ja. jou ouë doelwit. Dit dis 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 die beste om neer te skryf. En dan natuurlik in my opinie ook 'n tipe van 'n bord iewers te, te maak met prentjies by wat dit vir jou wat dit vir jouself aanloklik maak. Mm. Maar skryf dit neer. En moenie te ver gaan nie wat mense maak luister goed en dan kom hulle nie by die helfte van dit uit nie. Hmm. En dan is dit nou weer 'n depressie saak. Ja. So kry gaan sit regtig spandeer tyd met jouself. Kyk wat wat is vir jou belangrik? Wat wil jy hê? Nie worry oor vir wie ander mense. Dit dit is nie eintlik enigsins belangrik nie. Jy moet jy moet natuurlik kyk na wat die groter prentjie se jou afekteer. Hmm. Maar Jy moet die verskil maak en met jou begin. Jy hmm. so spandeer tyd met jouself in stilte dat jy weet wat wat is regtig daai stemmetjies wat jy moet hoor. <laughs> en dan gaan skryf jy dit vir jouself neer en jy plak dit iewers op dat jy kan sien. Ek het ook al gesien dat eh uh, daardie eerste week van Januarie yes. is die mooi Afrikaans en voor dit mos die gimnasium behoorlik vol, maar so van die tweede week af dan staan bietjie minder mense daar, maar miskien net ehm um, jy weet vanuit 'n ander oogpunt, hoeveel doelwitte vir 'n jaar is miskien realisties? dat jy byvoorbeeld dan nie te veel soos wat jy sien neerskryf nie. Yes. Wat sê jy sê is realisties? Vir elke ou gaan dit natuurlik anders wees. Party mense hou daarvan om 100 baie druk te werk en hulle maak vir hulle lyste vol en dit werk vir hulle. So jy moet regtig gaan kyk wat kan jy doen dat jy jou disappointment op die einde van die dag kan elimineer hmm. heeltemal. Hmm. So ek byvoorbeeld self hou daarvan as dit groter goeters is, miskien so 5 6 want ek wil nie myself te dun uitsprei dat jy later voel nou vat jy nie grond nie kop ho water hou al daai dinge. Dat jy moet nog steeds se lewe geniet saam met dit. Mm. <laughs> as jy mm. die lewe geniet saam met dit is dit 'n issue nie versiering. <laughs> Hoe belangrik is dit om terug te kyk, om te reflekteer van 'n jaar wat verby is. Ek moet sê ek het nou nie die beste jaar gehad verlede jaar sê ek het op Facebook ek wou dit nog opsom almal som het mos op. Ja, net 'n hoogtepunt ja. later binne ek, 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 <laughs> ek het gesê ek het nie eens krag hê nie. Nie eens krag om begin waar moet nie. Ja net verloos. Jy sien vir my voel ek as jy oor 'n jaar kyk, terug reflekteer oor 'n hele jaar, dan kan jy goeie goeders kyk na evalueer wat se verhoudings het vir jou goed en wat was sleg. Wat het gewerk in besigheid nee. of vir jou persoonlike liefde wat het gewerk wat het nie gewerk nie. Nee. So 'n jaar is 'n lekker lang tyd om te kyk. Nee. Maar wat ek persoonlik doen is ek sal liewerste elke aand gaan reflekteer oor wat het die dag gebeur. Nee. Want dan kan jy die kleiner rakkies dadelik doodmaak. So regenie aan die einde van die jaar sê, "Jes, hierdie was nou sleg die een." Mm. Nou we, raak hom beheer. Dit is wat ons op op die ouend van die dag wil hê met die hele lewensafrigting. Es jy moet in beheer wees van jou hele lewe. Mm. Ja. Ja. En dan as jy aktief op sosiale media, nee, ehm um, help dit om duiwit te bereik. Ek, ek haar van Facebook as jy wonder waar was ek in, in 2010 mm. in April. Kan mens nou ons teruggaan. En dit is ongelooflik, dan kan jy redelik bepaal waar jy was. Ja, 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 ja. dit is baie lekker om te kan sien waai was en dan om nou te sê, Jesus ek is nie meer daar nie. Ek het gegroei. Dis sê ge... nou agteruit gegaan het. Dis sê, sê ja, foru net ja, nou sê dis gevaarlik as jy agteruit gaan met jy maar weer teruggaan en kyk wat het jou inspireer op daai storie van jou lewe <laughs> dat jy dit weer kan terugkry. Sê so, ja, sosiale media dra definitief by. Ek het nooit begin met dit in met met die coaching. Ek meen hierdie het mooi op my pad gekom sodat ek sodat ek gelei was as ek dit nou so kan sê. Mm. Maar ehm um, Ik heb die tijd een model waarop ik en mijn agent het mij gezegd... ...jij moet nou hier die sociale presence beginnen. Mm. En die het eigenlijk maar begin zoals elke dag iets te posten en zien. Mm. Maar ik blijf maar weg van wat je eet. Ja, ja, ja. <laughs> Om dit op te zetten. Want <laughs> ja, ik meen, als je in die type leefstijl begint te leven, dan kan jy, moet je ook mooi kijken, wat zit wat je daar buiten? Mm. Al dan alles moet op je eind inspireren. Ik nou nog voor iemand gezien, stuur voor mij een keilfoto, dan stuur een kaalfoto. Dan denk je, keil, keil. <laughs> <Kyle, laughs> ik spel het niet anders. <laughs> wel doen. Ja, nie kommunikasie yes. is belangrik nie. <laughs> Moenie en dan en dan as mens kyk na maatskappye, is sommer interessant, mm. om dit jou ook met koöperatief werk, nê, nee, yes. ook goed vir 'n maatskappy om nuwe doelwitte te hê vir 'n jaar. Oh, of ja. dan sien hulle maar doelwitte klaar te maak wat jy nie by uitgekom het die vorige jaar nie. Ja, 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 definitief. En dis hoekom ek ook gesê dis goed om na 'n jaar te reflekteer mm. om te sien wat het jy wat het gewerk in jou besigheid dat jy dit ook nie kan dat jy dit kan oordring mm. en dit wat nie gewerk het nie stop. Mm. So ja, dis definitief definitief belangrik vir elke kykker wat miskien nou ingeskakel is, ook elke luisteraar. Hoe sou jy iemand motiveer wat dalk ehm um, miskien die die dag soos 'n berg vir hulle sien lê? Hoe sal jy sê met 'n mens die dag benader? Weer eens, hê 'n liefde vir jouself en weet wat jy kan doen. Op die einde van die dag gaan dit er daaroor jy met jou beste lewer, maakie saak wat nie. En jou beste is anders wanneer jy siek en wanneer jy gesond is. So as jou dag soos 'n berg vir jou lê, wat kan jy doen? Jy gaan deur hom kom. Op jou wel, as jy as jy geseënd is, gaan jy deur hom kom. <laughs> maar dit is vir my is dit 'n groot ding om te sê wie is eerlik met jouself. Ja. Mm. Yeah. Wat kan jy doen en wat kan jy nie doen nie? En en sê as jy iets nie kan doen nie, praat met die mense wat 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 deel is van dit. Mm. Waar kom mense jou in die hande kry? Ek is baie Ook. meer Aktief op my sosiale media so op op Instagram is dit Dirk Chase en dan het ek ook 'n Facebook bladsy okay. wat ook net Dirk Chase is. Twitter ook, maar ek is nie so vreeslik aktief daarby nie en dan het ek 'n webwerf. Mm -hmm. Dit is www.dirkchase.com. Okay. Ja. Fantasties. Ons sal begin volgende jaar weer gesels. Ja, ek gaan intussen vir jou 'n boekie en 'n potlood in die hande kry sodat jy solank wat jy lyk kan begin. Ek het een doel wat nou vooroe, voor oof, ons kom bys toe gaan en ek weet jy het een vriendinele vir my Chapie.